Goeienaand. Welkom by ons aandgesprekke vanuit Psalm 116. Ek het die Here lief. Ons is nogal huiwerig om sommer openlik te bely dat ons die Here lief het. Miskien is ons in alle geval te ongewoond daaraan om selfs teenoor ons huweliksmaats, ons kinders, ons ouers, sulke liefdesverklaringe te doen. Miskien is ons huiwerig omdat ons deur so verklaring noodwendig ook so moet optree. Ek moet mos dan, as ek dit gesê het, in liefde lewe. Dawid is nie huiwerig om die verklaring in Psalm 116 te doen nie. Hy begin sy lied daarmee. Ek het die Here lief, want hy verhoor my smeekgebede. Hy het na my geluister toe ek hom aangeroep het. Dawid se vrymoedigheid om die verklaring te maak, kan verklaar word uit die feit dat die verklaring volg op wat die Here vir hom gedoen het. Dawid het die Here se reddende liefde ervaar. Dit is altyd so, liefde vir God kom nie van self uit 'n mens se hart op nie. Dit is altyd 'n reaksie op die liefde van God. Ons liefde vir God is nooit daarom op ons eie voornemens gegrond nie, want dan sal ons nooit hierdie verklaring kan maak nie. Dit is gegrond op sy liefde vir ons. Dawid beskryf die redes vir sy liefde vir die Here. Ek het hom lief want hy verhoor my smeekgebede. Hy het na my geluister toe ek hom aangeroep het. Die res van die Psalm beskryf die reddende genade van die Here in sy lewe. Dawid was in doodsgevaar, vers 2 tot 4. Die Here het na my geluister toe ek hom aangeroep het. Bande van die dood het my omsluit. Doodsangs het my aangegryp. Ek het benoud en bekommerd geword. Toe het ek die naam van die Here aangeroep. Here, red my tog. Dawid het vanuit doodsgevaar tot die Here geroep. Here, red my. En die Here het Dawid se gebed verhoor. Vers 5 tot 9. Die Here is genadig en regverdig. Ons God ontferm hom oor ons. Die Here beskerm die hulpeloses. Ek was magteloos, maar hy het my gered. Ek moet nou tot rus kom. Die Here het goed aan my gedoen. U het my van die dood gered. U het 'n einde gemaak aan my trane. U het gesorg dat ek nie weer struikel nie. Ek kon voor die Here bly wandel in die land van die lewendes. Liefdes, hierdie Psalm se toepassing op ons lewe lê nie net in die fisiese reddende liefde van die Here, waarvan ons elkeen sekerlik kan getuig nie. Hoeveel keer het die Here nie ons roep tot hom gehoor en ons van siekte genees of van die dood gered nie. Nee, die Psalm se dieper betekenis lê uit die redding uit doodsheid as die gevolg van ons sonde. Agter die fisiese dood lê die diepere dood, die straf op die sonde van die mens. Niemand van ons gaan tog vir altyd van die fisiese dood bevry word nie. Maar wat dan? Juist daarom sing die Psalm van redding wat verby die fisiese nood gaan. Juist daarom sing die Psalm van die Here wat sy seun gestuur het om self te kom sterf, om ons uit die bande van die ewige dood te kom bevry. Jesus het na alle waarskynlikheid hierdie Psalm as deel van die Psalms, as deel van die Paasviering, die nag voor sy dood gesing, op pad na die kruisgebeure, waarin hy die liefdesredding vir ons sou bewerk. Daarom sing ons ook hierdie Psalm graag tydens nagmaalsgeleenthede, waar ons die liefde van die Here openlik verklaar, omdat hy ons deur die kruis van Christus van die dood gered het. Vanaand kan ek dus met vrymoedigheid verklaar, ek het die Here lief. Nie omdat ek so seker is dat ek dit gaan bewys nie, maar juis omdat ek so seker is dat die Here dit in Christus aan my bewys het. Ek het die Here lief, want hy het in Christus Jesus my uit die dood en die ewige dood kom red. Goeienaand.